Goeiemôre, dit is Maandag die 9de Maart. Vanoggend lees ons saam Jeremia 2 vers 13. My volk het twee sondes begaan. Hulle het my, die bron van lewende water, verlaat. En hulle het vir hulle waterbakke uit klip gekap, waterbakke wat gebars is en nie water hou nie. Jeremia kla die volk aan van twee goed. Een, dat hulle God verlaat het. Twee, dat hulle by 'n ander plek gaan hulp soek het as by God. En God gebruik die beeld hier om te sê, hy is die bron van lewende water. Hy is die een wat waterbakke het wat nie lek nie, wat nie gebars is nie, wat water hou. Maar Israel het hulle rug op hom gedraai. Hulle het gegaan na waterbronne toe wat nie lewende water is nie, wat nie standhoudend is nie. Na waterbakke toe wat gebars is, wat leeg is, wat uiteindelik niks werd is nie. Ons weet hoe belangrik water is. Sonder water kan ons as mense nie oorleef nie, kan plante en diere nie oorleef nie. Ons besef hier in die suidkus van Natal gereeld hoe belangrik dit is om goeie water en standhoudende water te hê. As die pype leeg raak, as die pompe breek of as daar iewers weer 'n lekplek is, dan is ou dankbaar wanneer jy 'n boorgat het, wanneer jou boorgat goeie skoon water het. Ons sit hier langs 'n massiewe groot see waarvan ons die water nie kan drink nie, want dit is te sout. Maak seker dat God die bron van jou water is, dat God die bron van jou lewe is. Maak seker dat jy nie op verkeerde goed in jou lewe vertrou nie. Hemelse Vader, dankie dat U ons uitnooi om by U te kom vrede en rus vind. U wat ons Hemelse Vader is, die bron is van ons lewe. Ja, die woord beskryf U as daardie lewende water, die water wat lewe gee, wat rus gee. Mag ons dit altyd onthou. Mag ons nooit van U af wegloop en op ander goed vertrou nie. Ons bid, Here, dat U ons heel maak, hierdie Gees wat in ons werk. Dankie dat ons mekaar aan U kan opdra. Here, U ken elkeen se behoeftes, se nood, siekte, vrees. Here, ons plaas dit alles in U Vaderhand. U wat die groot geneesheer is, U wat die gewer is van vrede. Ja, Here, van U af kom vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ons bid dit ook vir die wêreld, met sy oorloë en sy onrus. Dankie dat ons by U kan troos, hoop, maar bo alles lewe vind. In Jesus Christus se naam. Amen.